oor klanke wat opgetower word. Kom, ek sê vir julle, hier's 'n paar terme. Julle moet mooi luister. Ek gaan nou daarin gaan. Maar hierdie konsertina wat julle nou hier gaan hoor, se naam is Stefan. Nou, dit staan vir die Stef staan vir Stefan Jansen van Vieren en die Han staan vir Hannes Skooman. Nou, dit is 'n elektroniese konsertina wat deur Hannes Skooman en Stefan Jansen van Vieren ontwikkel is. Nou, Stefan het die elektroniese gedeelte ontwikkel, Hannes Skooman het die konsertina se meganiese dele gebou. Ons is baie trots daarop om te kan sê dat hierdie 'n eerste vir Suid-Afrika is en heel waarskynlik 'n eerste in die wêreld vir hierdie spesifieke tipe konsertina. Ek gaan nou vir julle verduidelik so goed ek kan hoe werk die ding. Kom ons luister eers hoe klink Stefan en hoe klink Hannes se toorgoed. Thank you.